Goeienaand en baie welkom by maandag aand se Pinksterdiens. Dis my lekker om saam met julle ook hierdie wonderlike gebeurtenis te vier en saam met mekaar te probeer ontdek wat is die voordeel van die Heilige Gees wat ons het en saam deur Handelinge te werk. Dankie dat jy ingeskakel het vanaand. Onthou vanaand, môre aand en woensdag aand 7:00 word die diens uitgesaai en terselfdertyd is dit in die kerkgebou. So ons hoop om jou hier te sien. Maar kom ons sing net eers saam met Hansie. By u alleen is die woorde wat lewe gee. By u alleen is die vrede wat ons begeer. Ons oë is op u. Ons wag hier op u. U alleen. By u alleen word die donkerste nag verlig. By u alleen vind die soekende hart sy rus. Ons oë is op u. Ons wag hier op u. U alleen. Sal bly vir wie hier die lofsang verrys, Heilige Here, dis u alleen. By u alleen is die antwoord op al ons vrae. By u alleen is die hoop wat ons in ons dra. Ons oë is op u. Ons wag hier op u. U alleen. Heilige Here, ons loof en ons eer u alleen. Wie kan met u vergelyk? Sal bly vir wie hier die lofsang verrys, Heilige Here, dis u alleen. En daar is geen ander wat eindeloos heers, dis net u. Die vergelyk, Heilige Here, vir u sal ons liewe dien. By wie hier die harte sal bly, vir wie hier die lofsang verrys, Heilige Here. Sie alleen. Ek roem u naam. Ek wil graag sing. Ek wil u eer, u hulde bring.
want daar is trou en liefde by U. Ek roem U naam, ek wil graag sing, ek wil U eer, U hulde bring, want daar is trou en liefde by hier, en ek wil voor U almag buig, met my hele hart getuig, van die groot ontferming, genade vir die sterfling, ja, daar is geen einde aan U liefde nie. My diepste nood bring ek voor U, ek bid tot U en ek vra U hier, sien my toch raak, genie my grootste seer, en ek wil voor U almag buig, met my hele hart getuig, van die groot ontferming, genade vir die sterfling, ja, daar is geen einde aan U liefde nie. Ja, daar is geen einde aan U liefde nie. So ons lees saam met mekaar uit Handelinge 2 uit, waar ons gisteraand of gister deur die dag gestop het, vat ons om verder vandag, daar vanaf vers 14 tot en met daar min of meer vers 40. Daarop staan Petrus op, verhef sy stem en spreek hulle toe. Jode en julle allemaal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet, luister goed na my woorde. Hierdie mense is nie dronk soos wat julle dink nie, dis immers nog net die derde uur van die dag. Wat hier gebeur is deur die profeet Joël aangekondig, en dit sal nie laaste dag gebeur, sê God. Ek sal my gees op alle mense uitstort, julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jong mense sal visioene sien, en julle ou mense sal drome droom. Ja, ook oor my slawe en slavinne sal ek in daardie dag my gees uitstort, en hulle sal profeteer. Ek sal bo in die hemel wonders bewerk, en tekens onder die aarde, bloed en vuur en rookwolke. Die son sal verander in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en glorieryke dag van die Here kom, dan sal elkeen wat die naam van die Here aanroep, verlos word. Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus van Nazareth was 'n man wat deur God aan julle bekend gemaak is, deur die kragtige dade en die wonders en die tekens wat God deur hom in julle midde verrig het, soos julle self ook van weet. Julle het hierdie man wat deur die vaste plan en voorkennis van God uitgelewer is, deur die hand van wettelose mense gekruisig en doodgemaak is. God het hom egter laat opstaan en van die leiding van die dood bevry, omdat dit onmoontlik was dat hy deur die dood vasgehou word. Dawid sê immers vir hom, ek het die Here altyd deur voor my gesien, want hy is aan my regterkant, sodat ek nie wankel nie. Daarom juig my hart en jubel my tong, ja ook my liggaam sal in hoop voortleef, want U sal my siel nie aan Hades oorlaat en my heilige nie laat ontbinding laat beleef nie. U het my met die paaie bekend gemaak, deur die teenwoordigheid sal U my met blydskap vervul. Broers, wat die stamvader Dawid betref, kan julle vir julle met sekerheid sê dat hy gesterf het en dat hy begrawe is en sy graf is tot vandag toe by ons. Omdat hy profeet was en geweet het dat God met 'n eed aan hom beloof het om iemand van sy nageslag op die troon te plaas, het hy in vooruitskouing op die opstanding van Christus gesê, hy is nog nie aan Hades oorgelaat nie, nog het sy liggaam nie ontbinding beleef nie.
God het hierdie Jesus laat opstaan. Daarvan is almal van julle die getuies. Nadat hy aan die regterhand van God verhoog is en die belofte van die Heilige Gees van die Vader ontvang het, het hy die Gees uitgestort. En dis wat julle sien en hoor. Dawid het immers nie na die hemel opgevaar nie, maar sê self, die Here het vir my Here gesê, sit aan die regterhand totdat ek jou vyande 'n voetbank vir jou voete gemaak het. Laat die hele huis van Israel dan verseker weet dat God hom Here en Christus gemaak het. Hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref. En hulle het vir Petrus en ander apostels gevra, wat moet ons doen hieraan, broer? Petrus antwoord hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle in die naam van Jesus Christus tot vergewing van julle sondes gedoop word. En julle sal na die Heilige Gees as gawe ontvang. Want die belofte is juist bedoel vir julle en vir al julle kinders en vir almal daar ver, vir almal wat die Here ons God na hom toe roep. Met hierdie en nog baie ander woorde het hy getuig en hulle aangespoor, dat julle uit hierdie korrupte geslag red, diegene wat sy blydskap aangeneem het, is gedoop en in daardie dag ongeveer 3000 mense toegevoeg. Net tot sover, dis 'n baie lang gedeelte, en die gedeelte in die Bybel staan bekend as die eerste preek binne die Christelike konteks, die eerste preek van die Christelike kerk, en Petrus is die een wat ook hier aan die woord is. En hier is vier motiewe wat ek sommer net so stuk wil uitpak, want wat Petrus hier gedoen het, was om die fondament te lê vir hoe die lewe van 'n gelowige moet lyk. Want hier sit ons met 'n klomp Jode, 'n klomp mense wat nie die nuwe weë van Jesus ken of verstaan nie, maar soos wat ons in vroeër in Handelinge lees, 'n klomp stoere, ou, vrome gelowiges wat van reg oor die wêreld gekom het om die feeste te vier wat op hierdie spesifieke dag ook dan nou gevier is. En die Pinksterdag, alles wat daarmee saamgegaan het. En hulle het die uitstorting van die Gees ervaar en hulle eerste reaksie was daarop, maar hierdie mense moet seker dronk wees. Hulle kan nie so reageer nie. En Petrus begin deur uiteindelik vir te sê, julle, dit is 9 uur die oggend, dis die derde uur van die dag. Dis nou slegs eers 9 uur. Wat hier gebeur het, is iets heeltemal anders. Maar Petrus gebruik vier streng motiewe om hierdie nuwe gelowiges te kry om hulle lewe oor te gee aan die Here. En dis uiteindelik die vraag wat ek en jy ook dan maar vir mekaar vra, hoe leef ons as gelowige? Hoe leef ons met die uitstorting van die Heilige Gees as mense vandag? En hoewel dit Petrus se eerste preek was en die eerste preek van die kerk was, is dit nog steeds relevant vir ons. En Petrus doen vier goed. In die eerste plek begin hy om hulle gedagtes, hulle denkpatrone aan te vat. Dit waaroor hulle dink, hulle brein, hulle kognitiewe vermoë. Hy begin daar. En hoe doen hy dit? So, hy sê vir hulle daar in vers 36, hierdie Jesus waarvan julle weet, wat gekruisig is en opgestaan het, gekruisig is spesifiek, deur julle toe doen. Vers 36, spesifiek. Maar wat hy voor dit begin doen, is om die hele geskiedenis van die Bybel, of 'n klomp historiese merkers uit die Bybel uit te vat, en vir hierdie stoere en vrome Jode, hulle gedagtes daar te begin prikkel, hulle gedagtes daar in te trek. So hy begin by die profeet Joël, en hy sê, onthou julle dat Joël gesê het, dis hoe dit gaan wees in die laaste dae, wanneer my gees oor die mense uitgestort is. So onmiddellik sit hierdie klomp Jode daar en sê, okay, maar ons onthou iets van dit. Dit maak op 'n manier vir ons sin. Ons gedagtes is bes om terug te gaan, want hulle is mense wat die geskrifte ken, hulle is mense wat iets van die Bybel verstaan, hulle is mense wat die Ou Testament en die konteks van die Ou Testament regtig ingeleef het en 'n deel gemaak het van hulle lewe. En dan begin hy deur te sê, maar Dawid het dit gesê. Dawid het gesê, God staan langs my en God sal seker maak dat my nasaad altyd op die troon is. En so begin hy verder hierdie stoere en vroom Jode hulle gedagtes prikkel en hulle vastrek en eintlik inhaak sodat hulle kan begin dink
oor die profesieë en die boodskappe en alles wat die wat met al die jare gekom het, wat vir hulle gegee is om hulle op daai manier in te trek in hierdie wonderlike nuus wat hy nou vir hulle wil gee. Maar hy begin wanneer hy vir hulle iets wil vertel van Christen wees deur met hulle kognitiewe vermoë besig te wees met hulle denke. Sien baie van ons dink dat Christen wees 'n spiritualiteit net van die hart is. Dis net my hart wat tot 'n beweging moet kom. Ek hoef nie te dink daaroor nie. Ek hoef nie te redeneer nie. Ek hoef nie verder as dit wat vir my gesê is, ek hoef nie eers verder daar te dink nie. Alles wat ek hoor of sien of wat iemand vir my sê of wat ek lees in die Bybel, moet ek net vat soos wat dit is. Ek hoef nie daaroor te dink nie. Maar Petrus wys die teendeel. Christen spiritualiteit begin ook by my denke. Dis iets wat verder as my hart gaan. Dis iets waar ek moet dink. Want die kognitiewe vermoë is iets wat van God afkom. Dis waar hy begin met hierdie ouens. Hy begin by iets wat hulle ken. Iets wat hulle kan verstaan, iets wat hulle kan sê, o, nou maak die profesie vir my sin. Ek onthou dit, nou maak dit vir my sin dat Jesus gekroon word as Here en Verlosser. Want hy is 'n nasaad van Dawid, nou maak dit vir my sin. Nou dink hulle oor dit. As jy dink aan die Griekse woord, metanoia, is dit die verandering, die transformasie van gedagtes. Wat plaasvind. So as die Bybel sê metanoia, as hy dit in Grieks gebruik, dan sê hy juis die spiritualiteit wat in my en jou lewens besig moet wees, moet ook iets wees wat in ons gedagtes gebeur. Daarom die eerste uitnodiging met die koms van die Gees in ons lewens, met ons wat besig is om te onderskei elke dag hoe leef ons nader aan die Here, is ook iets wat in my gedagtes begin. Ek dink oor my lewe, ek dink oor God, ek redeneer oor God. Ek laat toe dat wie God is, nie vasgevang word deur eenvoudige denke in my kop nie. Ek redeneer oor dit. Ek laat toe dat dit verlig word in my eie gedagtes, in my eie wese. Dat die wese van God, wat soveel groter is as wat op een dag deur een persoon van een kansel afgepreek word, deur een teks uit die Bybel uit. Ek laat toe dat die wese van God vergroot kan word in my eie gedagtes. Ek plaas selfs my gedagtes op die altaar. En dit bring ons by, kom ons noem dit kritiese denke, dalk van God, of oor God, of oor kerk wees, of oor Jesus, of oor die Heilige Gees, op die tafel ook. My en jou gedagtes is iets wat ook gevorm is na die beeld van God. Die brein wat jy het, die denke wat jy het, die kognitiewe vermoë wat jy het, mag jy toelaat om te dink binne in jou verhouding met God. Vir so lank is gelowiges, Christene veral, beskuldig daarvan dat hulle nie mense is wat vir hulle self kon dink nie. Of kan dink nie. Want wat ook al iemand van hulle sê, vreet hulle dalk soetkoek op, en daar's geen onderskeiding wat plaasvind. Daar's geen rationele denke wat plaasvind nie. En Petrus wys ons iets heeltemal anderste. Hy begin by rationaliteit. Daar is 'n stuk rationaal wat ek en jy ook kan uitredeneer. So, moenie sleg voel om te dink oor jou spiritualiteit. Moenie sleg voel om te dink in jou verhouding met die Here nie. Dink daaroor. Hy's krities by jou denke ook betrokke. Laat daarom toe dat die verandering wat moet plaasvind ook in jou gedagtewese plaasvind. En dit wat jy weet, en dit wat jy inneem, en dit wat jy dalk as gelate maar net aanvaar het. Dis nou maar hoe dit is. Laat toe dat die Gees van God wat woon in jou en ook in jou gedagtes besig is jou daar transformeer, sodat jou oë sal oopgaan en jy tot kennis en insig verdiep kan word vir wie God is, deur wie die Heilige Gees en Jesus Christus dit vir jou openbaar. Jou gedagtes in die eerste plek. Die tweede ding wat Petrus doen,
is hy bring die beeld van genade baie ernstig na die tafel toe. Ek wil vers 36 vir julle lees, waar hy sê, laat die hele huis van Israel dan weet, dat God hom Here en Christus gemaak het, Here Jesus, wat julle gekruisig het. Laat die hele huis van Israel weet, dat God hom Here en Christus gemaak het. So, Petrus doen iets baie prominent is, of baie, baie belangrik hier. Hy vertel van, in Handelinge 2, begin hy met die hele gebeure, die Ou Testament gebeure, wat hy so stuk uitpak. En dan sluit hy dit af, of hy onderstreep dit, deur te sê, mag julle bewus wees, dat God vir Jesus die verlosser van die mensdom gemaak het. Hy is die Here en meester oor julle. Hy is waarlik Jesus Christus. En weet jy wat doen hy daarmee? Hy vat die hele Ou Testament en hy sê alles wat hier staan, alles wat hier gebeur het, begin ons deur terug te lees vanuit die perspektief van die kruisiging en die opstanding. Christocentries noem ons dit. Ons lees dit alles, alles wat hier staan, en ons sê vir mekaar in die heel eerste plek, Christus het dit vervolmaak. Christus het dit kom regmaak. Christus het dit in vollediging ingebring. Die hele Ou Testament spreek tot Christus wat kom. Daarom praat hy van Joël, daarom praat hy van Dawid, daarom praat hy oor alles wat gebeur, en sê, Christus is die een oor wie dit alles uiteindelik gegaan het. Petrus lees die Ou Testament, die Psalms en alles, en hy sê vir ons, lees dit vanuit die perspektief dat Christus gekruisig is en opgestaan het. Want hier wil hy vir 'n klomp vroom mense, wat wou doen om God te impress, die nuwe narratief kom leer. Hier sit ons met Jode van reg oor die wêreld. Jode wat uit alle uithoeke van die wêreld uit vir hierdie paar weke by mekaar gekom het. Hulle was waarskynlik nie noodwendig by Jesus se kruisiging betrokke nie, maar hulle is nou mense wat iets van die opstanding en van die uitstorting van die Heilige Gees beleef. Mense wat geweet het om die Ou Testament se wet te vervul, moes hulle gedoen het, moes hulle gewerk het en hulle dit nooit ooit reg gekry nie. Keer op keer probeer keer op keer hulle rug op God gedraai, keer op keer dit nie kon reg kry het nie. So Jesus het alles vervul, die wet, maar ook die straf. Dus het Jesus alles gedoen, wat ek en jy moes gedoen het. En toe het hy ook nog gesterf vir dit alles. Jesus het dit gedoen, alles wat ek en jy nie kon gedoen het nie, het hy gedoen. Hy het die dood gesterf, wat ons verdien het. Hy het die lewe geleef wat ons nie kon geleef het nie. En vanuit dit, selfs die sterfte gesterf, wat ons moes gesterf het. En met dit, kom doen hy iets verskriklik dramatisch eintlik vir hierdie klomp mense wat daarby betrokke is. Hy wil iets vir hulle kom leer oor die weg van genade. Die feit dat hulle daar is waar hulle is vandag, feit dat ek en jy is waar ons is vanaand, is alles as gevolg van die weg van genade. Die feit dat Christus die pad gestap het, wat ek en jy moes gestap het. Die feit dat Christus geleef het, soos wat ek en jy moes geleef het. Die feit dat Christus gesterf het, hoe ek en jy moes gesterf het. En in dit, doen hy die derde belangrike ding. Hy bring hulle harte in beweging in. Die teks sê dit baie mooi, ek wil vir julle lees vers 37. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en het hulle vir Petrus en die andere apostels gevra, wat moet ons doen hieraan, broers? So hier sit ons met 'n klomp vrome, stoere Jode, wat die Ou Testament ken, wat die wee ken, wat die wet ken, wat alles ken. En Paulus se eenvoudige woorde, Christus
het vir julle gesterf. Christus het julle in die regte verhouding met God gesit. Hierdie teks sê, dit het hulle diep in die hart geraak. Petrus laat hulle harte in beweging kom. En hierdie diep in die hart geraak, is iemand net, oh, hulle was emosioneel beweeg nie. Hulle was diep, en amper sê verontwaardig, amper seer gemaak, toe hulle iets verstaan van hulle persoonlike betrokkenheid by Jesus' sterwe, en die persoonlike aard van hulle eie sonde. Dis nie meer die afwesige of eenkant God, wat aan daai kant iets gedoen het, of wat besig was op daai bepaalde manier, of wat ook al nie. Dit was God, wat hulle persoonlik kom verlos het. Die persoonlike God, wat hulle harte kom aanraak het. Hy sê eintlik vir hulle, julle het God doodgemaak. Julle moet verantwoordelikheid neem vir die kruisiging, vir dit wat gebeur het. Julle het veroorsaak dat Jesus gesterf het. Dis op julle. En hy wil daar nie noodwendig skuldgevoel in hulle skuldgevoel in beweging bring nie. Hy wil nie daar laat skuldig voel sê, maar ek wil net gou vir julle wys hoe diep en verlore julle was, so dat julle uiteindelik nou na Christus toe kan gaan. Ek wil julle kom laat sleg voel net gehou, oor wie julle was en wie julle is en wat julle doen. Hy wil, ek dink aan die tekst wat sê, die besnijdenis van die hart wil hy laat gebeur. Hy wil hulle harte in beweging bring. Sien, wat as ons die Bybel lees, as 'n verhaal waar God ons gemaak het, tot sy plesier, tot sy voordeel, as mense wat eer aan hom moes bring, en wie hy 'n stuk van homself uitgegiet het, so dat ons sy liefde kan ervaar en uitstraal, en ons beleef ook, en ons besef ook onsself, as mense wat weggedraai het van daai God af, dan kom ons achter dat ons met 'n God besig het, wat ons uit liefde uit geskaap het, wat nooit van ons sal weggedraai het nie, wat keer op keer 'n plan gemaak het, om by ons uit te kom. Na die skepping, kom wandel hy tussen sy mense. Na die wegdraai, probeer hy weer 'n plan maak, en weer 'n plan, en weer 'n plan. En ek dink aan Hosea wat sê, Ek is eintlik veronderstel om jou uit te roei, of jou te vernietig, maar my liefde vir jou brand te sterk. En dan stuur hy sy seun, dan verneder hy homself so, om sy seun te stuur, om onder sy kinders te kom woon, om vir hulle te wys van die nuwe weg wat hulle kan loop, om vir hulle te sterf, om God tussen mense te kom wees, om God wat ver was, God in ons harte, en ons wese te kom maak. As ek en jy besef, soos wat die persone wat na Petrus geluister het in daai oomblik dit besef het, dan sit ons harte wat in beweging kom. Ons wat persoonlik bewus raak van die prys wat hy betaal het. Persoonlik. Dat ek my naam onder sy naam kan sit. Dis die ou gesegde, eintlik wat sê dat dit nie die spykers is, wat dit eintlik vir Christus aan die kruis vasgehou het nie, maar dat dit sy liefde was vir my en jou. Dat hy jou in sy gedagte gehad het met sy kruisiging. Persoonlik, daai besef van wat God gedoen het, dit is wat hierdie ouens finaal tot bekering gebring het. Die besef dat hulle waarde het vir Christus. En die vierde ding wat hy uiteindelik doen en die laaste ding, is hy spreek hulle lewe aan. Hy sê vir hulle, nou gaan leef julle anders. Nou gaan bekeer julle jouself. Nou verander julle die manier hoe julle leef. En vriende, dit is uiteindelik waar die hele evangelie op 'n manier ook saamgevat word. Christus kom, hy gee lewe, 'n wonderlike nuwe lewe. En wat sê hy dan? Gaan lewe in vryheid,
gaan leef in vrymoedigheid, gaan leef in oorvloed, gaan leef in totale vreugde, maar gaan en gaan leef. Ons kyk soms na die eise van die Bybel en die druk wat dit dalk in ons eie lewe veroorsaak, die skuldgevoel wat dit dalk in ons eie lewe kom bewerkstellig. Maar as dit skuldgevoel bewerkstellig, dan is dit nie iets wat van die Gees afkom nie. As dit vreugde bewerkstellig, as dit vryheid bewerkstellig, as dit hoop bewerkstellig, dan kom dit van die Gees af. Dan is dit wat hy vir ons gee, die vreugde om te kan lewe. Die vreugde om vry te kan leef. Jy is nie meer 'n slaaf nie. Jy is nie meer 'n slaaf van die omstandighede nie. Jy is nie meer 'n slaaf van hierdie wêreld en die onderdrukking en die verdrukking en wat ook al is, dit is wat aangaan. Jy is nie meer 'n slaaf van sonde nie. Jy is vry deur dit wat Christus kom doen het. En wat doen die Heilige Gees? Hy kom maak dit vas. En hy kom vra dat jy deur die krag van die Heilige Gees anders sal kom leef. En ek hoop jy kry dit reg. Toe Petrus klaar die preek gepreek het, het 3000 mense tot geloof in Christus gekom. 3000 mense het hulle bekeer as gevolg van die wete van dit wat Christus gedoen het. Dan moet jy 'n oomblik vat en net in stilte sit met hierdie wete. Vir my, vir jou, persoonlik is hy lief. Amen. Here, mag ons leef vanuit die liefde wat u vir ons gee. Mag ons leef, Here, vanuit die fenomenale krag wat gekom het vanuit u sterfte. Heilige Gees, kom maak dit vas in ons lewe. Amen. Kom ons sing nog 'n laaste lied saam. Strength arises, we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Strength arises, we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Our God, you reign forever. Our hope, our strong deliverer. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not faint, you won't grow. You're the defender of the weak, and you comfort those in need, and you lift us up on wings like eagles. Strength arises, we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Strength arises, we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon our God. You reign forever. Our hope, our strong grow weary. You're
strong deliverer. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. Yes, you are, you're the defender of the weak, and you comfort those in need, and you lift us up on wings like eagles. Ek hoop my julle môre aand weer te sien. Ontvang die seën van ons Here. Mag die genade en vrede van God ons Vader, die liefde van Jesus en die krag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees by julle wees. Amen.